we de Here, dan wel sal hy ons voorgaan. Amen. Kom ons luister of kom ons sing die 177. Maar my verskoon, ek gaan sing saam met die lied, dit is baie lekker. Jesus groot oor almal, ons gaan tweemaal weer sing. Die daarna gaan ons ook as vooraf sal sing en sy genoemde naam, ek sal dit net weer sê, maar die 177. Kom ons staan. Van God die Seun ons verlosser en van God die Heilige Gees.
hy wat in jou die myne is. Amen. Kom ons, oor die hart, kom ons net sing, kom ons sing die 212 en ons sing daarvan vers 1, 2 en vers 3, is dit nog nie? Hier is 212 vers 1, 2 en vers 3. Kom ons sing saam. Dat die verhouding tussen ons en God reg is, maar nie net tussen ons en God nie.
God wil ook hê dat die manier hoe ons lewe met ons medemens dat daai verhouding reg sal wees. Kom ons sing nou terwyl ons sit die 514 vers 1. Ek weet verseker, Jesus is Heer. Hy het my sonde uit liefde vergewe. Terwyl ons die Here se woord so oop het voor ons, kom laat ons eers tot hom nader in gebed. Heer, ons prys U grote naam. Dankie dat ons so bevoorreg kan wees om 'n wonderlike God soos U te kan ken. Dankie dat ons U kan raak sien in die skepping. Ja, Here, die natuur daar buite wat getuig ja, van U grootheid, U heerlikheid. Maar Here, ook U trou. Dankie dat U in die groot barmhartigheid bemoeienis maak met ons as mense. Dankie dat U altyd vir ons ken soos ons vanoggend hier sit en staan. U ken ons harte, U weet waarmee ons in die week besig was. Ja, Here, ons kan net vir U wegsteek. Ons kom in hierdie dag en ons wil U die eer gee. Want daar is niemand soos U. Ons wil die goedheid wat ons besin, kan nie net vir die lof nie te reden. Maar Heere, ons wil U aanbid as die een wat in ons lewens ingegryp het, en die ons wil volg al die dae van ons lewe. Dankie dat ons allemaal die geleentheid het om vanoggend uit U woord te kan lees. U woord wat telkens met U met ons kon praat, hoe Heilige Gees U die een wat mense se harte, mense se lewens verander. Bid Here dat U ook in hierdie dag hierop nie met ons ontmoeting sal hê. Bid vir oral waar U naam in hierdie dag gekondig word.
Gebruik u naam, o Here. Salf u hulle lippe. Gebruik hulle tong. Aan u die lof en die aanbidding tot in alle ewigheid. Amen. Ons lees Matteus 13 vanaf vers 24. Matteus 13 vanaf vers 24. Die gelykenis van die onkruid tussen die koring. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê: Die koninkryk van die hemel kan vergelyk word met 'n man wat goeie saad op sy land gesaai het. Eendag, toe die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid tussen die koring gesaai en verdwyn. Toe die groen koring opskiet en in die aarde begin kom, het die onkruid ook sigbaar geword. Die slawe van die boer kom sê toe vir hom: Meneer, het jy nie goeie saad op die land gesaai nie? Waarom die onkruid dan vandaan? En hy antwoord hulle: Dit is 'n vyand se werk. Die slawe sê toe vir hom: Wil u hê ons moet dit gaan uitbring? Nee, sê hy. As julle die onkruid nou bymekaar maak, sal julle die koring saam uitbring. Laat altyd saam groei tot en met die oes. In die oestyd sal ek vir die wat oes sê: Maak eers die onkruid bymekaar, bind dit in bondels om dit te verbrand. Maar bring die koring na my skuur toe. Ons lees net tot sover saam. Jesus was baie lief gewees om mense in gelykenisse te leer van wat God se wil is. Nou, hy het gelykenisse gebruik om mense van die koninkryk van God te vertel. In hierdie gedeelte lees ons van die koninkryk van die hemel. Nou wat beteken die koninkryk van die hemel? As ons die Ou Testament lees, dan lees ons ja daar in Samuel, maar nie net in Samuel aan die enig nie, maar daar voorspel word in die Psalms van die Messias, 'n koning wat sal kom. En Israel het die verwagting gehad dat as hierdie koning sal kom, dat hy die een sal wees wat weer Israel in sy glorie sal herstel en dat hulle weer 'n magtige volk sou wees. Jesus bedoel daarmee 'n nuwe bedeling waar die koningskap van God in jou en my lewe elke terrein sigbaar word. Mense sal raak sien hoe sy koninkryk gestalte neem. Jesus het gekom na hierdie wêreld toe. En ons lees reeds vroeg in sy lewe het hy 12 persone uitgekies. Vir daardie dag wanneer hy nie meer hier op aarde is nie, om die werk voort te sit waarmee hy hier begin het. Alles wat die Jode verwag het, behels hierdie koms van die koninkryk. Nie 'n gewelddadige oorname van die wêreld nie. Nee, die Messias kom nie met masterstoon om alle sondaars en ja, goddelose mense onmiddellik te verwyder nie. Ons boodskap vanoggend: Jesus rig sy koninkryk op en hy is die oorwinnaar. Jesus rig sy koninkryk op en hy is die oorwinnaar. In die eerste plek sien ons dat Jesus rig sy koninkryk op ten spyte van teenstand. In hierdie gedeelte of in hierdie gelykenis word daar vertel van die onkruid tussen die koning. Om dit nou mooi toe, ek wil graag dit vir u lees. Hier word vertel van 'n man wat goeie saad gesaai het in 'n saailand. Maar dan word daar vertel van 'n tweede man, sy vyand,
wat in die dag gekom het, toe die mense slaap, en het onkruid tussen die koring gesaai en verdwaai. Die mense wat eerstens hierdie gelykenis gehoor het, het geweet van wat die onkruid Jesus hier praat. Ja, hierdie onkruid wat probleme skep in die koringland. Jesus praat hier van drabel. Die jongplante lyk net soos 'n koringplant. So as jy, as die plantjie nog klein is, die onkruid daar uitdruk, en jy dan selfs van die koring beskadig. Eers as dit saad skiet, is dit duidelik herkenbaar, omdat die sade natuurlik aan 'n ander lyk. Wanneer die slawe van hierdie boer vir hom kon sê, dat daar onkruid is tussen die koring, en vir hom vra moet hulle dit verwyder, dit uittrek, dan sê hy vir hulle nee, laat die koring en die onkruid saamgroei, tot en met die oes, eers dan word die onkruid by mekaar gemaak en verbrand. Wat wou Jesus met hierdie verhaal vir ons bekend maak? Wat vertel hy vir ons van God se koninkryk? Toe Jesus Christus gekom het na hierdie wêreld, het hy begin om sy koninkryk op te rig. En ja, Jesus was hier op aarde, het gesterf aan die kruis en het opgevaar na die hemel, maar hy kom ook weer om hierdie koninkryk in sy volheid en sy heerlikheid sy elkeen dan moet sien. Ons wonder baie keer, hoekom laat God goddeloses toe om soveel verkeerde dinge te doen? Hoekom verdiepe God nie onmiddellik mense wat misdaad pleeg, mense wat moordenaars is, mense wat ander mense te na kom? Ons voel dit is onregverdig dat ons moet swaar kry. Ons wat ons bes doen om te lewe volgens die landse wette, volgens God se wil. En dan kom mense wat vir God nie ken nie, en die besluite wat hulle neem en die dinge wat hulle doen, raak ons ook. Kom, doen God nie sommer dadelik iets met hierdie bose mense. Hoekom straf en vernietig hy hulle sonder onmiddellik? Destyds het mense verwag dat die Messias sal kom met mag vertoon en soos 'n koning wanneer hy gebore word, sal almal daarvan weet, en dat as hierdie Messias, hierdie lang verwagte Messias in Israel verwag het, ja, dan sal almal daarvan weet. En hy sal kom en die sondaars en die goddeloses kom vernietig. En toe kom Jesus. Maar hy kom in sy koninkryk. Is nie 'n koninkryk wat almal voor hom neerbuig en voor hom laat val. Maar is 'n koninkryk in 'n sekere sin soos daarna kyk in nederigheid. Waarom het Jesus dit gedoen? Waarom het hy nie onmiddellik die onkruid uitgetrek? Mens kan hulle daardie vraag vra. Hier het hy gekom, hy wat die koning van die konings is. Hy die een vir wie elke persoon moet buig en erken. Die rede, mense het 'n verkeerde verwagting gehad van die koninkryk van God. Soos op vandag. Ja, alle sondaars en goddelose mense moet gestraf word, maar Here vergewe my vir my oortredings. Here moet nog nie my sondes raak sien. Jesus beklemtoon met hierdie gelykenis, ek dink ons moet dit vanoggend hoor, dat God genadig en geduldig is.
Die God wat ek en jy aanbid, is 'n God wat baie geduldig is met ons as mense. In teenstelling met die verwagting dat God vinnig alles gaan verander en die goeies en die slegtes gaan skei, die skape en die bokke, gaan hy eerder nog wag en kans gee dat mense hulle lewe sal verander. Ja, gehoorsaamheid aan God is belangrik. Daar is egter nog tyd om tot bekering te kom. Daar is nog tyd om reg te maak. Uiteindelik sal daar 'n afsluitpunt wees. Maar God kies om dit nie nou al te doen nie. Toe Jesus hier op aarde was, moes hy daagliks, ja, met hierdie onkruid sien ons te doen kry. Hy moes geduldig wees met hulle. Eerder as om die onkruid uiterlik of te vermy, sien ons dat hy hulle opgesoek het. Dat hy juist moeite gedoen het met die sondaars, die tollenaars, ja, die prostituie, die verraaiers, die uitgeworpenes. Juist om hulle te vertel van God. Juist om hulle te vertel dat hulle die lewe moet verander. En baie van hulle het dit gedoen. 'N nuwe lewe gekry en vir God gevolg. Die tweede plek, Jesus vernietig die afvalliges by sy terugkeer. Die vraag bly egter, waarom doen God dit nie duidelik dan? Waarom doen God dit nie dadelik nie? Dis nog duidelik dat hierdie mense se lewens nie reg is nie. Sal dit nie makliker wees vir jou nie van my as hierdie mense wat vir God nie ken nie sommer onmiddellik weggegee word nie? Lees ons hierdie gelykenis, dan gee die gelykenis self vir ons die antwoord. Dit is nog nie oestyd nie. Die oestyd het nog nie aangebreek nie. Dis moeilik om tussen die onkruid en die koring te onderskei, aangesien die land nog nie reg is vir die oes nie. Baie van ons moet ook nog sorg dat ons verhouding met God reg is, dat ons lewe reg is. Ja, ons doen dalk nie bose dinge nie, ons doen die verkeerde dinge nie, ons maak dalk nie iemand anders verseer nie. Maar hoe lyk jou persoonlike verhouding met God? Kan jy sê dat God koning is in jou lewe? Kan jy sê dat jy hom dien met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand? En dat hy eerste kom in elke deel van jou lewe? Of dien jy hom net sommige tye? Is hy net belangrik wanneer jy hom nodig het? As ons kyk wat hy verdeel kom, dan sien ons dat Jesus baie duidelik waarsku. Aan die een kant, dat ons moet reg maak en sorg dat ons lewens moet reg wees. Nou laat God nog toe dat ongelowiges saam met sy kinders werk en leef. Dis ongelukkig die wêreld waar ons staan. Mense wat God nie ken, mense wat nie saak het met God, mense wat hulle eie gode vir hulle gemaak het, wat hulle aanbid en dien. Daar is ek genoeg vir hulle genade tyd om tot inkeer te kom. God is geduldig met hulle, want hy wil nie hê dat hulle verlore moet gaan nie. Dat sy wil is dat hulle tot bekering sal kom. Die tweede rede is dat die onderskeid tussen onkruid en koring partykeer hoe diep deur elkeen van ons harte loop. Daar is nie 'n plek waar daar net bose mense is nie. Dikwels is die bose ook in jou
en in my hart. Ons grootste moeilikheid is nie die boosheid van ander nie, maar die boosheid van my eie hart. Wanneer iemand jou kwaad maak, wanneer iemand jou vloek, wanneer iemand onregverdig jou inloop, en wanneer iemand jou familie seermaak of jou geld vat, dan kom daar iets van die ou mens weer na vore. As ek dit verstaan, kry ek 'n nuwe waardering vir God se genade, sy liefde en sy geduld vir ons as mense. En dan verstaan ek ietsie nie meer, dan sal ek nie so haastig wees saam met ander mense, ja, sommer dadelik sê dat God die goddeloos is, moet vernietig nie. Of mense die sy verhouding met God nie reg is nie. Ja, dan oordeel ek nie sonder nie. Dan kom jy aan oordeel. Ja, die gedeelte sê vir ons is baie duidelik. Wie verniet nie, waarskie Jesus in die gelykenis, dat mense wat ander in sonde laat val en die wet oortree vernietig sal word. Die ore het moet luister. Daarom mag verlosters nie voortgaan om God se geduld te beproef en sonde bly voortleef nie. Wanneer die Here in jou en in my lewe gekom het, dan kan ons mos nie aangaan en lewe soos wat tevore nie. Dan moet ons lewe as nuwe mense, dan wil ons om in dankbaarheid dien en volgens sy wil leef. En dan moet ons die Heilige Gees toelaat om ons lewe te beheer en as koninkrykskinders te leef in hierdie wêreld. Dan moet ons die boosheid in ons lewe en in ons hart herken en ons moet dit agterlos. Wat leer Jesus ons met hierdie gelykenis? Ek en jy moet nie so gou wees om oor ander mense te oordeel. Ons moet die oordeel van God oorlaat. Ons kan God vir sy liefde en geduld met ons net altyd dankbaar wees. Ons moet reeds nou lewe as koninkrykskinders en Jesus ons verlosser volg. Daar kom 'n einde aan goddeloosheid. Daardie dag sal aanbreek en dit sal vir hulle 'n verskriklike dag wees. Liefdes, Jesus rig sy koninkryk op en hy is die oorwinnaar. Amen. Kom ons bid net saam. Neem ons Vader, ons sê vir die baie dankie. Dankie Here dat U 'n God is wat so geduldig is met ons as mense. Here, waar ons nie teleurstel, en wanneer ons mekaar seermaak, wanneer ons ander mense in 'n oomblik wat ons nie mooi dink, dat ons in woede uitbars, bid ons Here dat U sal kom met U Heilige Gees, dat U ons sal vul, dat ons gedagtes vernuwe sal word, dat ons woorde sal wees wat U naam sal eer, woorde sal wees wat seën en nie mense vervloek nie. Help ons so in ons optrede dat ander U sal raak sien dit wat ons doen. Ons is U lief met ons hele hart, met ons hele wese. Waar ons vra, Here, help ons, wys U vir ons die regte pad. Dankie dat ons na U toe kan gaan, na die kruis.
Ni ora to oti lei i. Wat Christus is. Dat ons kan weet, dis juist waarom u gekom het uit die wêreld. Here, ons wil ek so lewe dat u die een sal wees wie se koninkryk opgerig word in op aarde. Dankie dat u ook ons wil gebruik as instrumente in die hand, as u ligdraers. Ek bid, Here, dat u hierdie gemeente sal seën, eers vir middel van my naby. Hou u hand oor elke persoon. Wees ook vir daardie gesin en familie naby wat in hierdie tyd deur diep waters gaan, waar hulle hartseer en bedroef is, oor geliefdes wat hulle aan die dood moes afstaan. Dankie, Here, dat ons ook kan weet dat u self die een is wat by ons kom sit wanneer ons hartseer is. Dat wanneer ons huil, dat u saam met ons tree. Ek bid, Here, dat u vir ons sal lei om elke dag van dit wat ons doen in ons werk, dit sal doen vir u in die eerste plek, nie vir mense. Dankie dat u vir ons die gesondheid en die krag gee. Gaan dan met ons in die res van die jaar. Ek bid vir ons land, al sy probleme, al sy uitdagings. Ek bid ook vir die onderwysers, jong mense, skole, wat die ook vir hulle wat my is. Bid ook vir ouers die groot taak wat hulle het, wat die vir hulle bekwaam maak en die hulle gegee is. Ook in ons die opvoeding van hulle kinders. Gee, Here, dat ons op vir mekaar sal bid, gedurig weer. Bid dit alles in Jesus die Seun se naam. Amen. Voordat ons die slotlied gaan sing, wil ek net graag iets anders vir net onder die aandag bring. Ek weet nie of jy almal die kerkkode kry of dat ingeteken is as elektronies op die kerkkode nie. Maar daar is ook een versoek van die kerkse kant af dat ons hierdie week weer gaan voor het goede maak. En dat as die verleentheid het, weet hulle gaan het dat ons 12 uur die kerkklok lui, tussen 12 uur en 1. En dan een gebed intree, ek dink het nie dat hoe noodwendig tussen 12 en 1 te wees nie. Maar dan ook specifiek vir ons land. Ek dink nie ons is allemaal bewus van wat gebeur het die afgelopen week daar by Senekal en meer specifiek op Kalroer, maar nie dit alleen. Ek dink daar is soveel ongelukkigheid, daar is soveel probleme, en as jy dat bekerk moet kyk en jy dit homself lees, en hulle vraag nie dat ons homself moet bemoedig vir God, en dat die week is die die geleerde dag. Kom ons staan en sing as loflied, ons koning kom. Come on.
Gut, danke.